Ek wil 'n stukkie lees uit Matteus 6 uit. Want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. My vriend, jy wat daar buitekant sit, op hierdie oomblik weet jy nie miskien wie jy is meer nie. Jy weet nie waartoe jy op pad is nie. Dit voel vir jou of daar geen toekoms vir jou is nie. Ek wil vandag vir jou kom hoop gee en ek wil vir jou verder lees, maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Vir 'n baie, baie lang tyd was dit net jy en die wêreld om jou. Ek wil vandag vir jou sê, daar is hoop. Ek wil vandag vir jou moed inpraat en vir jou sê, staan op. Kyk jouself nog een keer in 'n spieël in die oë. Gaan kyk vir dit wat jy agter jou gelos het en besef dat dit wat jy agter jou gelos het, is dit wat jou het waar jy tans is. En dan gaan kyk jy na hierdie woorde in Matteus 6 en kyk na die hand wat na jou toe uitgestrek word deur 'n almagtige drie-enige God. Daardie hand was eendag vir my uitgestrek waar ek op straat gesit het, waar ek met 'n spyk in my are gesit het, waar ek heroïne gespuit het, dat ek elke liewe ding wat vir my in die lewe kosbaar was, weggegooi het, verkoop het om 'n R30 se bag njoupie te kan bekostig. En daarna weer te gaan en dit wat uit 'n goeie hart en uit 'n goeie hand aan my gegee is, dit te vat, te gaan verkoop en myself nog verder te verneder in die wêreld, laat mense vir my kan lag en vir my kan kyk en kan sê hy's 'n swakkeling. Maar kom, ek sê vandag vir jou, daar is vir jou hoop. Jesus Christus is jou hoop. Jesus Christus kan jou optel. Nader tot hom en hy sal na jou toe nader. My vriend, jy het 'n kans, daar is vir jou hoop. Jy het al op 'n punt gekom waar jy vir jouself gedink het. Hoe kon ek dit doen aan myself? Wat gaan ek doen om die toekoms weer op te tel? Is daar 'n manier om dit op te tel? Ek wil vandag vir jou sê, kyk my in my oë. En dan gaan kyk jy vir jouself in jou oë. En dan sê jy vir jouself, jy is nie wat jy tans in die spieël sien nie. Jy is baie ver meer spesiaal en beter as dit wat jy in die spieël sien. Die dag toe jy die besluit gemaak het om net daai gedagte in jou kop toe te laat om te dink, is daar nog vir my hoop? My broer, ek sê vir jou, daar is vir jou hoop, juis omdat jy gegryp het na 'n grashalm. Wel, ek wil vir jou sê, daar is 'n hand wat na jou toe uitgestrek is. En ek sê dit vir die tweede keer. Jesus Christus steek sy hand na jou toe uit. Gaan soek hom, soek sy karakter, soek sy aangesig en vind hom in die woord. Daar is baie Bybels beskikbaar, verniet beskikbaar. En jy kan dit kry. Gaan soek hom in hierdie woord. My vriend, ek sê vir jou, hy gaan jou uit die straat uithaal. Hy gaan jou uit jou situasie uithaal. Hy gaan jou optel en hy gaan jou die man maak wat jy was. Jy sal weer genoem word op jou naam soos wat jy jou naam geken het en jy sal trots wees op die persoon wie jy is, want dit is wat hy wil hê jy moet wees. Hy wil hê jy moet hom uitstraal en om hom te kan uitstraal moet jy trots wees op wie jy is. Maar ek sê vandag vir jou, jy gaan hom nêrens ter ander vind as in hierdie woord wat hy vir jou nagelaat het nie. Daar is my sleutel vir jou. Daar is my wenk vandag vir jou. Staan op uit jou gat uit. Staan op uit die rommel uit waar jy besig is om jouself te vernietig en om selfmoord te pleeg met die nonsens wat jy vir jouself vertel. Jy kan nie sonder nie. Jy kan sonder dit. Ek wil vir jou sê vandag, almagtige God en Vader se trane spoel oor jou en ek seën jou in die naam van Jesus Christus. Jy kan dit doen, my vriend. Jy kan. Van 1 Julie af, nou kan jy inlog en jou program kyk wanneer jy dit wil kyk. Maar jy kan jou e-mailadres al gaan laai by shalomflix.tv. 'n Ding wat Suid-Afrika en die wêreld gaan ruk.